Goeiemôre, ek groet u, dis Sondagoggend die 26ste November en is so goed om weer saam oor die dinge van die Here te gesels. Die vraag, is jy honger, is 'n vraag wat 'n ouer nie aan 'n kind hoef te stel nie. Toe ek klein was, terwyl ek opgegroei het, was ek altyd honger gewees. En buite gespeel het, dit laat my dink aan daardie pragtige mooi lied wat sê, "When I was but a boy in days of childhood, I used to play till evening shadows come. Then winding down an old familiar pathway, I heard my mother call at set of sun." And then roep ma, and sy sê, come home, it's supper time. The shadows lengthen fast. Come home, it's supper time. I'm going home at last. Soms was die speel so lekker dat ma 'n stem moes dik maak om my aan die tafel te kry. Groot mense word normaalweg eers honger deur te sien en te ruik wat die voorbereide ete is en dan dit vertel hulle is etenstyd. Die maag begin grom, die speekselkliere skop in, die brein lei die etenslok en almal gaan sit aan vir ete. Was dan gewoonlik die mees gesellige tyd saam met familie en of vriende om so 'n etenstafel. Dit is so jammer dat daardie mooi tye van saamwees vandag vervang word, die elke familielid tot op sy eie plek gaan sit en eet, met sy selfoon of rekenaarspeletjie wat sy aandag in beslag neem. Nooi maar nostalgies, maar ek dink terug aan hoe dinge was, en wees ons kan daardie dae terugkry. Kom ons projekteer dit wat ons tot hier oor gesels het, en laat dit ons help dink aan dit wat ons gesien, geruik het, gehoor het, en laat ons dit herinner aan ons geestelike honger. Kom ons sien hoe naby is ons aan daardie spesiale maaltyd wanneer ons almal saam, kinders van die Here aan een tafel gaan sit, maar die nostalgiese wens vervul, eksponensieel. Weer is die vraag, is jy honger? Gewaar jy daardie geestelike warmte diep in jou binneste wat sê, dis byna etenstyd. Die geluide, die tonele, die reuk, alles om ons in hierdie tyd roep ons op, tot die besef, dat die hemel is op 'n punt om ons te roep, vir daardie groot feesmaal. Ten spyte van die vuil, eindtyd reuke wat afstootlik is, gaan die kind van die Here die lieflike geure vanuit die hemelse kombuis ruik. Elk van Jesus en die profete se voorspellinge word al duideliker. Israel is in 'n oorlog gewikkel om oorlewing. Sy word onder druk geplaas om God se land prys te gee vir sogenaamde vrede. Die idee van 'n nuwe wêreldorde word op 'n spits gedryf. Misleiers en misleiding is aan die orde van die dag. Oorloë en gerugte van oorloë. Ontwikkeling van kunsmatige intelligensie en ander tegnologie bedreig die bestaan van die mensdom van die wêreld. Die ewels van die Sodom gelyke en sommige pastore en kerke weier om dit te staan. Dit alles sê vir ons, die groot feesmaal is op hande. Daar is 'n wonderlike hemelse feesmaal vir ons. Dit is die bruilofsmaal van die Lam. Dis 'n geleentheid wat al God se kinders bymekaar gaan bring aan een tafel, die tafel van die Here. Kom ons lees Openbaring 19 vanaf vers 7. Laat ons bly wees en ons verheug en aan hom die heerlikheid gee, want die bruilof van die Lam het gekom en sy vrou daar gereed gemaak. En aan haar is gegee om bekleed te wees met rein en blink fyn linne, want die fyn linne is die regverdige dade van die heiliges. Toe sê hy vir my, skryf, salig is die wat gedooi is aan die bruilofsmaal van die Lam. En hy sê vir my, dit is die waaragtige woorde van God. Baie glo dat die bruilofsmaal van die Lam is dieselfde as die bruilof van die Lam. Ek dink Dr. Uys het hierdie baie mooi vertolk uit die woord van die Here. Dr. Uys is die hoof van 'n pre-trip study groep wat jaarliks in Dallas byeenkom tydens 'n konferensie wat deur hom gestig is saam met Dr. Tim LaHaye. Hy sê, many Christians today have often confused the marriage of the Lamb with the marriage supper of the Lamb.
But they are two separate events that occur at two different times in history. Revelation 19 verse 9 says, "Blessed are those who are called or invited to the marriage supper of the Lamb." This passage clearly has a forward look, anticipating a future time. It cannot refer to anyone in heaven, since the church or the bride is the only redeemed entity in heaven. However, after the second coming, when believers from all ages will be resurrected, Daniel 12 verse 2, along with tribulation saints, both mortal and resurrected ones, Revelation 20 verse 4. These will be the invited guests who will be guests at this celebration supper. Ek net vir gemaklikheid het ek hierdie twee skrifte aangehaal hier. Kom ons lees Daniël 12 vers 2. En baie van die wat in die stof van die aarde slaap sal ontwaak, sommige tot die ewige lewe en sommige tot groot smaadheid vir ewig afgryslik. En dan sê Openbaring 20 vers 4, en ek het trone gesien en hulle het daarop gaan sit, en aan hulle is die oordeele gegee. En ek het die siele gesien van die wat onthoof is oor die getuienis van Jesus en oor die woord van God, en die wat die dier in sy beeld nie aanbid het nie, en die merk op hulle voorhoof en op hulle hand nie ontvang het nie, en hulle het geleef as konings geregeer saam met Christus die 1000 jaar lang. En dan sluit Dr. Ice af met sê, I believe that the marriage supper will be during the first part of the millennium reign of Christ. Einde van sy aanhaling. Hy het dit geskryf in 'n artikel, The Marriage Supper of the Lamb. En Dr. Arnold Vruchtenbaum skryf, en ek quote taal aan van hom, hence the many who are bidden to attend the marriage feast on earth are all the Old Testament saints and the tribulation saints resurrected after the second coming. While the marriage ceremony will take place in heaven, the marriage feast will take place on earth after the second coming. In fact, it would seem that the marriage feast is what begins the millennium or the Messianic kingdom. The church's co-reigning with the Messiah will start with a tremendous marriage feast. Einde van sy aanhaling. Dit kom uit Dr. Arnold Vruchtenbaum se Footsteps of the Messiah. Alhoewel die bruiloft van die lam en sy bruid, die kerk, en die bruiloftsmaal van die lam baie nou verwant is dit twee afsonderlike geleenthede. Net soos die huweliksseremonie en die huweliksondaal twee afsonderlike geleenthede is in ons dag. Hierdie twee geleenthede word dikwels op twee verskillende plekke gehou. Net soos die bruiloft van die lam in die hemel gehou gaan word, net voor Jesus se tweede koms, Openbaring 19. Terwyl die bruiloftsmaal van die lam gehou gaan word op aarde aan die begin van die millennium. Ek gee myself nie uit as 'n profesie-kenner nie, maar ek wil graag die volgende met u deel. Ek glo dat ons die seisoen van die Laodicea kerk in die 7 jaar van verdrukking kan plaas. Die toestand van hierdie kerk is nie koud nie, is ook nie warm nie, maar is lou. Dis 'n afvallige kerk. En hy sê in Openbaring 3 vers 17, ek is ryk en het verryk geword, het aan niks gebrek nie. En dan antwoord Jesus om en sê, jy weet nie dat dit jy is wat ellendig en beklaanswaardig en arm en blind en naak is nie. Hierdie kan net die een wêreld godsdienst wees, wat verteenwoordige wat Jesus die een wêreld godsdienst verteenwoordige, want Jesus is nie deel van die kerk nie, hy staan buite die kerk. Openbaring 3 vers 20 sê, kyk, ek staan by die deur en ek klop, hy is aan die buitekant. As iemand my stem hoor en die deur oopmaak, sal ek ingaan na hom toe, en saam met hom maaltyd hou, en hy met my. Die woordjie maaltyd hier, vertaal van die Griekse woord, diepneu, beteken om te eet, om feest te vier, en dis 'n synoniem met die woord kaimos, wat in bruiloftsmaal beteken. Dus, Jesus nooi almal wat hulle hartseer vir hom wil oopmaak, dit is gedurende die verdrukking, almal wat nie die dier in sy beeld aanbid of sy werk geneem het nie, om te kom aansit aan die bruiloftsmaal van die lam. Hiermee verstaan ons dan ook dat die vorige kerk, die kerk van Philadelphia, die kerk is van die seisoen waar ons nou is, lewe verteenwoordig. Dis dan ook die seisoen wanneer Jesus sy kerk gaan opraap om hom in die lig te ontmoet. En Jesus sê, ek ken jou werke, Openbaring 3 vers 8, kyk, ek het vir jou geopende deur gegee, is dit miskien daai deur van Openbaring 4 vers 1?
En niemand kan dit sluit nie, want jy het min krag. Is dit nie hoe die kerk vandag is nie? Mense sê die kerk is afvallig, mense sê die kerk slaap. Dis nie so nie. Hy het min krag. Beskrywing van vandag se kerk. Jy het my woord bewaar en my naam nie verloor nie. Hy is nog steeds lief vir Jesus. En vers 10 sê, omdat jy die woord van my leidsaamheid bewaar het, sal ek jou ook bewaar in, of die Griekse woord ek sê, uit die uur van beproewing wat oor die hele wêreld kom, om die bewoners van die aarde op die proef te stel. Daar is soveel brokke in hierdie komende byeenkoms van al die kinders van die Here, dat die verskille in opinies minimaal is, as ons probeer om al die details deur te werk. Noodloos om te sê, dat dit 'n heerlike samekoms gaan wees van een groot familie, meer intiem as enige by mekaar kom wat families ooit op hierdie aarde geniet het. Kan jy die reuk van die hemelse kusien wat voorberei word ruik? Is jy honger? Kan jy die hemelse oproep hoor? Come home, it's supper time. The shadows lengthen fast. Come home, it's supper time. We're going home at last. Is jy gereed? Here seën u. Amen.